Hierdie week kom kuier Jaapie Mostert van Namibia by Pietman en Andries. Dit smaak vir my, ek moet nog eentje hardloop. Ons verwelkom vir Jannie Botha van Gansbaai. Nee, want ek gaan jy nou bot. En die immergewilde Alan Hughes kom maak ook weer 'n draai. 'N Baal wolf en hy perk. En hy plak 14 emmers Turksvry. Op die stoep, elke vrydag aand om 6:00.